val die ketens voor jou neer. En ek sien ek kom die Heer vir jou deur. En jou hart is seer, dis in twee geskeur, jy het alles probeer. Maar ek hoor val die ketens voor jou neer. Ek hoor val die ketens voor jou neer. En ek sien ek kom die Heer vir jou deur. En jou hart is seer, is in twee geskeur, jy het alles probeer. Maar ek hoor hoe val die ketens voor jou neer. My lewe sonder U is nutteloos. Sê my waar sal my hulp vandaan kom? En waar sal ek gaan as U my verlaat? Ek kan nie sonder hom. Ek wil ketens breek, verlossing het gekom. Maar ek hoor val die ketens voor jou neer. En ek sien hoe kom die Heer vir jou deur. Jou hart is seer, is in twee geskeur, jy het alles probeer. Maar ek hoor val die ketens voor jou neer. Maar ek hoor val die ketens voor jou neer. En ek sien hoe kom die Heer vir jou deur. Jou hart is seer, is in twee geskeur, jy het alles probeer. Maar ek hoor val die ketens voor jou neer. Ek hoor, maar ek hoor val die ketens voor jou neer. En ek sien ek kom die Heer vir jou deur. Jou hart is seer, is in twee geskeur, jy het alles probeer. Maar ek hoor val die ketens voor jou neer. Ek hoor val die ketens voor jou neer. Prys sy naam, halleluja. En ek sien ek kom die Heer vir jou deur. Jou hart is seer, ons in twee geskeur, jy het alles probeer. Maar ek hoor val die ketens voor jou neer. Maar ek hoor val die ketens voor jou neer. En ek sien hoe kom die Heer vir jou deur. En jou hart is seer, dis in twee geskeur, jy het alles probeer. Maar ek hoor hoe val die ketens voor jou neer. Ek hoor hoe val die ketens voor jou neer. En ek sien ek kom die Heer vir jou deur. Jou hart is seer, is in twee geskeur, jy
En ek sien hoe kom die Here vir jou neer. Jou hart is seer, as om twee geskeer, en als beheer. Maar ek hoor hoe val die ketens voor jou neer. Jou hart is seer, jou hart is seer, is in twee geskeer, en als beheer. Maar ek hoor hoe val die ketens voor jou neer. Die tema van gebed, die krag van gebed, of gebed verander sake. En ek glo dat ek en jy beweeg in 'n tyd in wat die Here wil hê ons moet ons gebedsaltare weer begin te bou. Die Here is besig om te beweeg en die Here is besig om groot dinge te doen, maar ek wil hê dat jy moet verstaan vanmôre dat sonder gebed kan ek en jy nie vorentoe gaan nie. Ek wil hê dat jy moet vanmôre verstaan dat gebed is die geestelike asemhaling van 'n kind van God. As jy nie bid nie, as ek en jy nie bid nie, as ek en jy nie 'n lewe het van gebed nie, as ek en jy nie 'n gebedsaltaar bou in ons lewe nie, dan kan ek en jy nie geestelik groei nie, en ek en jy kan nie geestelik vorentoe gaan nie. En daarom voel ek dit gepas, soos jy deur die Heilige Gees gelei, dat ek vanmôre met jou oor 'n paar oomblikke praat oor gebed, en dan kyk ons soos wat die Heilige Gees ons lei vanmôre. Ek lees vir jou Johannes 14, die 13de vers. Hy sê, en wat julle ook al in my naam mag vra, dit sal ek doen, sodat die Vader in die Seun verheerlik kan word. Johannes 15:16, ons almal ken hierdie versgedeelte. Ons is so lief om hom aan te haal. Hy sê, die vurige gebed van die regverdige het groot krag. Engelse vertaling sê, it availeth much, dit doen baie. Die vurige gebed van die regverdiges het groot krag. Matteus 7:7, ons ken hierdie gedeelte. Die woord van die Here verklaar, is julle nog met my vanmôre? Kry julle koud? Nee, dis lekker warm in die huis van die Here. Hy sê, bid, en vir julle sal gegee word. Soek, en julle sal vind. Klop, en vir julle sal oopgemaak word. Ek wil hê jy moet net gou weer na daardie skrifgedeelte kyk voor ek aangaan met die woord van die Here vanmôre, en ek wil hê dat jy moet verstaan vanmôre dat dit wat daar staan is nie iets wat die Here doen nie, dit is iets wat ek en jy moet doen. Ek en jy moet bid, ek en jy moet soek, ek en jy moet klop. Ons verstaan dit. Han sê in vers 8, hy verklaar, hy sê, want elkeen wat bid, ontvang. En hy wat soek, vind. En vir hom wat klop, sal oopgemaak word. Ek het dit nou nie op my notas nie, dit het skielik my gedagtes binne geskiet. Hebreërs 11 begin, en hy definieer geloof. Hy sê, want geloof is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie, en dan gaan hy so aan. En dan kom hy by vers 6, en dan sê die woord van die Here, hy sê, sonder geloof, jy kan dit gaan lees, Hebreërs 11, ek het dit nou net op die notas nie, hy sê, want sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. En dan sê, is daar 'n gedeelte wat geweldig relevant is, wat praat oor konsekwente gebed, consistency in prayer. Hy sê, want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is. Maar dan skryf hy verder, en ons moet glo dat hy is 'n beloner van die wat hom soek. Is dit nie kosbaar nie? Hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is, en dat hy 'n beloner is van die wat hom soek. Kan jy vanmôre net 'n bietjie saam met my bedien vanmôre? Ek voel net iets geloof besig om te bou in God se huis. Sê net vir die een naby jou, as ek God soek, dan sal hy my beloon.
As ek God soek, dan sal hy my beloon. Hy het beloof. Derek Prins maak 'n aanhaling. Seker een van die gesalfde skrywers wat ooit geleef het. En hy skryf vir die aanhaling, hy sê prayer. Ek in die Engels, as ek vashou, Zoya, moet jy my kom help vanmôre. Hy sê prayer is limitless. It is our intercontinental ballistic missile. Met ander woorde, wat hy vir jou probeer sê is dat gebed het nie perke nie. Gebed het nie grense nie. Hy sê we can launch it from anywhere to reach anywhere. Is dit nie pragtig nie? We can launch it from anywhere to reach anywhere. Ek wil vanmôre vir jou sê, kind van die Here, verstaan wat daar staan. Jy bly vanmôre dalk in 'n klein dorpie in die Weskaap met die naam van Grabouw, maar hoor vanmôre dat jou gebed kan 'n verskil maak in 'n lewe oor see. Die gebed van die regverdige het nie grense nie vanmôre. Ek wil 'n paar algemene stellings maak oor gebed volgend. Is jy al lus vir bid? Ek is nou so lus vir bid, ek kan ophou preek en begin bid vanmôre. Gebed kan plekke en mense bereik wat jy fisies self nie kan bereik nie. Gebed kan mense in plekke bereik wat jy fisies self nie kan bereik nie. En ek praat nie net van vanmôre van oor afstand nie. Het jy al agtergekom mense met rebelsheid in hulle hart wil nie hê jy moet vir hulle bid nie. Het jy al agtergekom mense wat baie keer in daardie groef vasgevang is, wat het jy al met mense gesien, jy kan net nie met hulle praat nie. Ek weet nie hoekom deel ek hier, dis nie deel van my notas nie. Ek het al in my bediening, het ek al met mense probeer praat. Jy kry net mense, hulle laat hulle nie sê nie. Jy kry net mense, hulle laat nie toe dat jy met hulle praat nie. Jy kry net mense, hulle te hardheid in hulle hart. Jy kry mense, hulle te rebelsheid in hulle hart. Skus, ek praat soos wat die Heilige Gees my lei. Ek sal net terugkom by die notas. En dan voel ek en jy partykeer net so magteloos. Kan ek vanmôre vir jou sê, ek en jy is nooit magteloos nie. Al wil iemand nie hê, jy moet met hom praat nie. Al wil iemand nie hê, jy moet met hom deel nie. Jy kan nog steeds vir hom bid en gebed verander sake. Dan hoeveel keer in my lewe gesien, ek kry 'n persoon, hy's hard, hy's koud. En dan stadig, ek weet nie met wie ek praat nie, maar die Heilige Gees weet wie hy bedien vanmôre. Harde en koue mense, dan sien jy net, ewe skielik is daar 'n verandering. Ewe skielik is daar net so, iets is net anders, en kort voor lank, dan breek die Here 'n harde hart. Wat het gebeur? Jou gebed het 'n verskil gemaak. Ek wil vanmôre onder die inspirasie van die Heilige Gees, wil ek vanmôre vir iemand sê, moet nooit ophou bid vir jou ongeredde familie nie, moet nooit ophou bid vir iemand wat die Here nodig het nie. Gebed kan nog die hardste hart breek vanmôre. Gebed maak dat jy met mense kan bereik wat jy nie fisies self kan bereik nie. Ek hou van die ene. Gebed. Prys die naam van die Here. Gebed maak die onmoontlike moontlik. Gebed maak die onmoontlike moontlik. Kan ek vanmôre vir jou sê, gebed kan berge skuif vanmôre. Ek wil dit vanmôre vir jou sê, dat gebed maak die deur oop.
Gebed maak deure toe. Ek wil vanmôre vir jou sê, gebed maak 'n pad in die woestyn. Gebed laat die water uit die rots uitloop. Ek wil vanmôre vir jou sê dat gebed maak die onmoontlike moontlik. Kan ek vir jou sê hoekom? Gebed maak die onmoontlike moontlik, want by God is alle dinge moontlike. Ek dink dit het weer tyd geword, kerk, dat ek en jy weer begin bid, nie net vir dit wat moontlik is nie, maar dat ek en jy weer begin om die Here te vertrou vir die wonderwerke en die bonatuurlike en die onmoontlike, sodat ons vir die hand en die krag van God kan sien beweeg. As jy saamstem, sê net, Here, ek vertrou U vanmôre vir die onmoontlike. Hou weer geloof bou. Gebed is die enigste manier. Is julle nog met my vanmôre? Ek hou maar so 'n bietjie die handbriek aangetrek, want ek voel net hier's iets vanmôre wat beweeg in die huis van die Here. Gebed is die enigste manier hoe jy geestelik kan groei. Nou is die amen stil. Praat oor die wonderwerke, soos almal amen, nou is dit niemand amen nie. Gebed is die enigste manier hoe jy geestelik kan groei en nader aan die Here kan leef. Gebed in sy eenvoudigste vorm beteken, Charles is nou nie vanmôre hierson nie, maar hy het so mooi iets wat hy altyd vertel, en hy vertel altyd, en hy leer ons altyd in die bid hier, en dan sê hy vir ons, dat gebed beteken maar net om met Vader te praat. As jy nooit met jou hemelse Vader praat nie, hoe gaan jy ooit nader aan jou hemelse Vader beweeg? As daar nie kommunikasie tussen jou en die Here is nie, hoe gaan jy groei? As ek en my vrou nie met mekaar praat nie, as ek en my vrou nie tyd maak vir mekaar nie, as ek en my vrou nie tyd spandeer met mekaar nie, môre oormôre is ek en sy vreemdelinge vir mekaar, want daar is nie kommunikasie nie, net so in jou geestelike lewe. Ek wil vanmôre vir jou sê, 'n biddelose mens, mense is nou lief om met my te stry, en ek oordeel tog nie, moet tog nie vir my 'n WhatsApp stuur nie, en ek judge jou nie, maar ek wil vir jou vanmôre die waarheid vertel. Biddelose mense beweeg stadig, maar seker weg van die Here af. Maar mense wat bid, groei en hulle beweeg nader aan die Here. Mens moet partytjie ophou om so diep teologies te krap. Onthou julle die sonnaskoolliedjie? My ouma was sonnaskool superintendent. Ek moes sonnaskool toe gaan van dit ek kan onthou tot ek klaargemaak het met skool amper. Nee, ek het begin sonnaskool gee toe ek net in die hoërskool gekom het. Maar ons het elke Sondag omtrent gesing, lees jou Bybel, bid elke dag. Onthou julle daai ding? Lees jou Bybel en bid elke dag. En jy sal groei, groei, groei. Dan is daar 'n tweede versie ook. Hy sê, verwaarloos jou Bybel, vergeet om te bid en jy sal krimp. As jy nie wil amen sê nie, sê eina. Jou gebedslewe, hoor my gou vanmôre. Ek beklei nie, maar die Here wil 'n gemeente optel wat kan bid. Jou gebedslewe is die spieelbeeld van jou verhouding met die Here. Vertel vir my, hoe lyk jou gebedslewe, dan weet ek hoe lyk jou verhouding met die Here. Ek vind dit bykans onmoontlik om te glo dat 'n biddelose mens in 'n verhouding met die Here staan. Hoe kan jy in 'n verhouding met God staan as jy nooit tyd aan die Here spandeer nie? Gebed is die enigste manier hoe jy geestelik kan groei en nader aan die Here kan beweeg. Is jy nog met my so ver vanmôre? Ek wil net gou, voor ek aangaan, net iets sê. Ek en jy gaan nie eendag sit. Ek sê nie dit kan nie gebeur nie, maar hoor net gou my hart. Ek en jy gaan nie net eendag sit, en dan gaan daar een of ander weerligstraal ontslaan, en dan gaan ons ewe skielik begin bid nie.
Baie mense wag so dat iets hulle moet beweeg om te bid. Kan ek vanmôre vir jou sê, gebed is 'n dissipline. Ek wil dit vanmôre vir jou sê, gebed is 'n dissipline. Met ander woorde, en ek wil dit vanmôre, want ek sien iemand kyk my, dat ek gou dit net oopmaak vanmôre. Gebed beteken dat jy maak op 'n dag tyd vir die Here. En dit beteken, soos wat die Bybel sê, jy lig jouself op en jy gaan bid. Dit is 'n beoefening. Dit is iets wat jy beoefen, soos wat jy oefen om aan 'n sport deel te neem. So beoefen jy jou in jou gebedslewe en jy begin om vir jou 'n tyd op 'n dag uit te sit en sê van so laat tot so laat sal ek bid en dan bid jy van so laat tot so laat. En dan voel jy party daar jy niks om te sê nie. Ek het ook al partykeer wat ek bid. Dan voel jy later, jou Afrikaans is op en jou tale is op, maar dan sit ek op my plek, want dit is 'n dissipline en hy's 'n beloner van die wat hom soek. En soos wat jy groei in jou gebedslewe, dan gaan jy agterkom later van tyd, in die middel van jou dag, sal die Here met jou begin te praat. In die middel van jou dag, sal die Here jou lei om vir mense te begin te bid, en so groei jy in jou gebedslewe. As jy nog met my vanmôre, gebed versterk jouself. Het al dae gehad wat jy geestelik moeg en afgemat voel? Het al dae gehad wat jy voel, Here, ek weet nie meer vorentoe of agter nie, ek kan nie meer links of regs nie? Het al gevoel jy's op 'n plek waar jy sê, Here, maar ek is totaal kragteloos. Ek wil vandag vir jou sê, dat die antwoord vir moegheid, en vir moedeloosheid, en vir magteloosheid, is tyd saam met die Here. Is tyd saam met die Here. Sonder jou so bietjie af. Sit so bietjie vir jou geestelike musiek aan. Vat jou Bybel en spandeer tyd saam met die Here. Die Bybel vertel van Dawid. Ek is baie lief vir daardie storie, vir daardie verhaal. Die Bybel vertel van Dawid kom eendag by sy huis aan. En die vyand het gekom en die vyand het alles gesteel wat vir Dawid belangrik was. Alles gevat, tot sy familie, alles gevat. En die Bybel sê, dat die manskap het begin murmureer, die manne wat nou saam met Dawid was, hulle het nou begin moan en hulle het begin murmureer. Ken jy sulke mense? Oomblik as dinge fout gaan en begin hulle murmureer. Maar die Bybel sê, toe Dawid sien wat het gebeur, die Bybel sê, en Dawid het hom versterk in die Here sy God. En weet jy wat gebeur, kind van die Here, wanneer ek en jy die dag moeg en mat en moedeloos voel, en ek en jy weet nie meer wat te kan toe nie, die Bybel sê, kan ek het maar vir jou bedien vanmôre, die Bybel sê, die naam van die Here is 'n sterk toring, en die regverdige vlug daarheen, die Bybel sê, dat die wat op die Here wag, hulle kry nuwe krag. Ek wil vanmôre vir jou sê, die antwoord vir jou moegheid, vir jou moedeloosheid, vir jou kragteloosheid, vir jou radeloosheid, is net weer 'n bietjie tyd saam met die Here. Ek kan nie vir jou sê, deur die week, ek praat nie van Sondagmôre nie, ek kan nie vir jou sê, hierso is my bidplek. My bidplek, om een of ander rede lei die Here my om deur die week kom bid ek in die kerk. Ek kan nie vir jou sê vanmôre hoeveel antwoorde en deurbrake al op hierdie mat was nie. Ek wil vanmôre hê, jy moet net sê net gou vir die een daar by jou, dat gebed verander sake. Gebed tel my op. Gebed versterk my. Gebed bring die hand van God in beweging. Kan ek nog ene sê vanmôre? Gebed saam met vasting. Pastoor, jy moes nie nou daai woord genoem het nie. Weet julle nog wat dit is om te vas? Dink is weer tyd vir 'n gemeente vasting.
Delisha, waar was die dag wat 'n Pinksterkerk ten minste 1 keer 'n week as 'n gemeente saamgevas het? Nou julle daai dae. Gebed, saam met vasting, is sekerlik jou kragtigste wapen teen die aanvalle van die vyand. Ek wil vanmôre vir jou sê, die vyand kan jy nie beklei met vlees en bloed nie. Die vyand kan jy nie beklei met jou intellek en jou vermoë nie. Ek wil vandag vir jou sê, die vyand kan jy ook nie beklei deur iemand te huur om dit vir jou te doen nie. Die enigste wapen wat ek en jy het teen die aanvalle van die vyand is gebed. Ek wil dit weer sê, die enigste antwoord wat ek en jy het teen die aanvalle van die vyand is gebed. En dit is vir my so ironies, dat die mens se natuur is eintlik omgedraai. Jy kry die tipe mens, sodra dinge begin moeilik raak in hulle lewe. En glo my, ons is nog nie in die hemel nie, ons is op pad hemel toe, ek en jy is nog hier op die aarde, en solank as wat ek en jy op die aarde het ek en jy seisoene in ons lewe. Daar's somers, maar daar's winters ook. Maar die mens se natuur is so anders. Jy kry net, dit is in die mense natuur, die oomblik wanneer hulle voel, dinge hardloop deur mekaar, en die oomblik wanneer hulle voel dat die aanvalle raak nou ewig, dan hou hulle op met bid. Wel agtergekom, is nie meer lus vir bid nie, hulle bid nie meer nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, wanneer jy ervaar, dinge hardloop deur mekaar in jou lewe, dan is dit juist die tyd wat jy moet begin bid. Ek wil dit weer sê, lees Jakobus 5:16. Die vurige gebed van 'n regverdige het groot krag. Die NIV skryf, hy sê, it is powerful and it is effective. Dit is kragtig en dit is effektief. Die Amplified skryf so mooi, hy sê, it makes tremendous power available. Die King James sê, it availeth much. Kan ek vanmôre vir jou sê, as die vyand vir jou aanval, begin bid. Ek wil dit weer sê, as die vyand jou aanval, begin bid. Van gebed verander sake. As jy alright, as ek nog so kwartier aangaan vanmôre, gebed. Ek wil net 3 dinge by jou los, dan sluit ek af. Miskien 4. As jy bid, het die eerste wonderbaar vir my en jou verstand om te verstaan, maar ek en jy moet dit glo en ek en jy moet dit weet. Wanneer ek en jy bid, dan is dit asof jy voor die Vader staan en self met hom praat. Ek weet ons is fisies hier, ek praat geestelik. Wanneer jy bid, dan is dit asof jy fisies self met Vader praat. En ek baie kere praat jy met mense, dan sê hulle vir jou, ag die Here hoor my nie. En ons apostolies het altyd die sê ding, ons sê altyd, dit voel asof ons teen die plafon vasbid. Hoor my vanmôre, dit is 'n leuen uit die hel uit, dit is 'n leuen van die duiwel. Hoor my vanmôre, elke keer wanneer jy jou oë sluit, of elke keer wanneer jy jou hart rig om met die Here te praat, dan hoor die Here jou. Ek wil hê jy moet vanmôre, wanneer jy opstaan môreoggend en jy kyk in die spieël, dan sê jy net vir jouself dat die Here antwoord my gebed. In die gees is dit asof jy voor die Vader staan. Kyk wat sê Hebreërs 4:16. Hy sê, laat ons met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word. As jy hulp nodig het om op die regte tyd gehelp te word, nader die troon van genade. Hy sê, let us then fearlessly and confidently and boldly
Draw near to the throne of grace. Wanneer jy bid, gaan staan jy voor die troon van genade. Nou skryf Efesiërs 2:16, 2 vers 5 en 6. Ek lees dit vir jou die woord vanmôre. Hy sê, en toe ons dood was deur die misdade lewend gemaak, saam met Christus, hy sê uit genade is julle gered, en saam opgewek, en laat sit in die hemele in Christus Jesus. And he raised us up together with him, and made us sit together, giving us joint seating with him in the heavenly sphere by virtue of being in Christ. Deur genade, wanneer ek en jy bid, is dit asof ek en jy voor die troon staan. 1 Korintiërs 3 leer vir ons so baie mooi. Hy sê dat toe Christus gesterf het, kerk, jy moet gehoor dat jy die ene kan verstaan. Dat die woord van die Here leer, dat toe Christus gesterf het, wat het gebeur? Toe het die voorhangsel geskeur. Hoekom? Sodat ek en jy nie meer aan die buitekant hoef te staan nie, maar sodat ek en jy ook toegang het tot die allerheiligste van God, deur die bloed van Jesus. Ek wil hê jy moet weet vanmôre, dat Jesus hoor jou gebed. Daniël 10 vers 10. As jy bid, is dit asof jy met die Vader self praat. Daniël 10:10 skryf hierdie woorde. Hy sê, en kyk, 'n hand het my aangeraak. Kyk, 'n hand het my aangeraak. Die Bybel vertel dat Daniël was op 'n tyd van vasting en gebed. En hy het God gesoek. En in die tyd wat hy God gesoek het, skryf hy sê dat 'n hand het my aangeraak. Ek wil hê dat jy moet vanmôre, jy moet weet en jy moet vanmôre verstaan, dat hulle wat bid, sal 'n aanraking van God ontvang. Hoeveel mense roep uit en hulle vra, Here, ek het net 'n aanraking van U nodig. Hoeveel mense vra, Here, ek het net op 'n tasbare wyse nodig om te weet dat U nog saam met my is. Ek wil vanmôre vir jou sê, as jy die hand van God op jou lewe wil voel, as jy die hand van God op jou wil voel, as jy 'n aanraking van die Here af wil hê, wil ek vir jou sê, kind van God, dit het tyd geword dat jy begin te bid soos nooit vantevore nie. Onthou julle daardie koortjie wat sê, He touched me. And oh, wie ken daardie koortjie, He touched me. And oh, the joy that floods my soul. Something happened and now I know He touched me and He made me whole. Ag, net daar waar jy ons sit, die Samariërs, ek gooi vir jou 'n mic. Net daar waar ons sit, kom ons sing daardie koortjie, He touched me, voor ek aangaan met hierdie boodskap. En terwyl jy net daar sit, bid en sê, Here, ek het net vanmôre 'n aanraking van U af nodig. Sit vir ons in dadelik waar jy is, He touched me. Oh, He touched me. Oh, He touched me. Kom ons sing saam. And all the joy that floods my soul. Something happened, and now I know He touched me and made me whole. For He touched me. Oh, He touched me. And all the joy that floods my soul. Something happened, and now I know He touched me and made He touched me. whole. Oh, He touched me. He touched For me. He touched me
Kan dit nie vanmôre die gebed wees van jou hart? he touched En sê, Here, sal U my nie aanraak vanmôre nie. and Oh, dankie sabanda hold bako shabaka tabaya the salaba bako joy telikitai. that Nabako floods shabak my telabak telibikite soul. yesala bulukuti yesala Oh, baklikita. something Jesus, hallelujah. happened, and now I know He touched Kom ons sing dit nog me. eenmaal, kerk. Oh, and Prys sy made naam. me Prys sy naam. Bid dit vanmôre en sê, Here, hier is ek. for He touched me. Oh, He touched me, and hold the joy that floods my soul. Something happened, and now I know He touched Prys sy naam. me Dankie, Jesus. and made me. Kom ons sing dit nog 'n keer en as dit jou begeerte staan op jou voete Oh, vanmôre. He Oh, touched staan op jou voete me. vanmôre. Die gees van die Here is in die huis vanmôre. Oh, He touched Kishabanda bakutiki me tabalaniria salabaluku and shababayendele kita. hold Nanga sabanda baku shabaria the salabapechtele joy kitaba. that Dank je, floods Jesus. my soul. Dank je, Jesus. Dank je, Jesus. Dank je, Oh, Jesus. something happened, and now I Oh, know kom aan kerk, kom ons aanbid hom vanmôre. He touched Prys sy me naam, prys sy naam. and Halleluja. Halleluja. made me. Oh, laat toe dat die Here jou aanraak vanmôre. Oh, He touched me. Oh, He touched me, and hold the joy that floods my soul. Oh, something happened, and now I know He touched Nog me. net die laaste maal. Oh, and made me whole. Oh, for He touched me. Oh, He touched me, and hold the joy that floods my soul. Oh, something happened, and now I know He touched me Prys sy naam, prys sy naam. and made me. Kom ons sing dit nog eenmaal. Die Heilige Gees is besig om mense aan te raak in Oh, die huis. He Kom ons touched gee net die Heilige Gees kans vanmôre. Oh, Sal jy nie in haar binne bly vanmôre nie? He touched Sal jy hom nie eer nie? Sal jy nie vanmôre hom toelaat om te beweeg? and hold Soos wat hy wil nie. Dankie, the joy Halleluja. that floods Oh, prys die my naam van die Here. soul. Prys die naam van die Here. Oh, something happened. Oh, and now Halleluja. I know Prys sy naam, prys sy naam. He touched me Halleluja. and made me whole. Kom ons neem ons sitplekke, prys sy naam. Wanneer jy bid, dan sal hy jou aanraak. Weet jy wat roep die Here vanmôre weer sy kerk? Ek sê dit baie en ek wil dit weer sê. Daar's 'n verskil tussen bid en deurbid. Daar's 'n verskil tussen bid en deurbid.
Ons het baie keer so in 'n gewoonte gekom kerk en hoor my, daar's nie iets verkeerd aan my nie, maar ons is 'n Pinkstervolk. Wat beteken Pinkstervolk? Ons is 'n Pinkstervolk, dit beteken dat ek en jy is mense wat glo aan die werking en die beweging van die Heilige Gees. Ek het meer as 2 amens op daai ene verwag. As ons die Heilige Gees uit die kerk uitsit, wat gebeur by ander kerke, dan kan ons ook maar in 'n entertainment center verander. Ons glo aan die beweging en die werking van die Heilige Gees. En baie keer het mense so op 'n plek gekom in hulle lewe, dat hulle gaan op hulle knieë wat mooi is, en hulle bid, hulle tafelgebed, of hulle bid, hulle inkopieslys, of hulle bid, hulle behoefte, dan staan hulle op, maar daar's geen aanraking nie, daar's geen ontmoeting nie. Ek wil hê kerk, Pinksterman, Pinkstervrou, jy moet my hoor vanmôre, dat die Here roep weer Pinkstermanne en vroue om te bid, nie net om te bid, omdat bid is nie, maar die Here roep Pinkstermanne en Pinkstervroue om weer deur te bid. Weet jy wat beteken dit? Om deur te bid, is wanneer jy bid, totdat jy voel, jy beweeg binne die heerlikheid van die Here inne, totdat jy voel, dat die heerlikheid van God sak weer op jou neer, dat jy weer sal bid, dat jy daar uitstap, dat jy sal weet, dat ek het nou 'n ontmoeting met die Here in my binnekamer gehad. Dit is waarvoor die Here sy kerk roep vandag. As jy bid, sal hy jou aanraak. Ek wil laaste 2 dingetjies doen, dan sluit ek af. Kan ek dit vir jou sê vanmôre? Wanneer jy bid, dan gee die Here sy engele opdrag aangaande jou. Gebed, as jy bid, gee die Here sy engele opdrag aangaande jou. Kyk wat sê die woord van die Here. Ek gaan my kort knip. Daniël 10:12 sê, toe sê hy vir my, wees nie bevrees nie, Daniël, want van die eerste dag af, dat jy jou hart daarop gerig het om ag te gee en jou voor die aangesig van jou God te verootmoedig, is jou woorde gehoor. Kyk wat sê die engel vir Daniël. En om jou woorde onwil het ek gekom. Die engel sê vir Daniël, Daniël, lang storie kort, Daniël, omdat jy gebid het, is ek gestuur. Omdat jy gebid het, is ek gestuur. Kind van God, kan ek vanmôre vir jou sê, omdat jy bid, stuur die Here sy engele. Vir die een wat twyfel, Hebreërs 1:14 sê, is hulle nie almal, hy praat van die engele, is hulle nie almal dienende geeste wat vir diens uitgestuur word, terwille van hulle wat die saligheid sal beerwe nie. Kan dit wees, dat die Here sy engele aangaande jou bevel gee? Ja. Hoeveel getuienisse het jy al gehoor van iemand, wat in 'n groot ongeluk wel moes gewees het, maar God het hulle bewaar? Hoeveel keer het jy al gehoor van iemand, wat op 'n operasietafel dood moes gewees het, maar God het hulle bewaar? Hoeveel keer het jy al gehoor van iemand, waar die onmoontlike in hulle lewe moontlik geword het? Wat het gebeur? God het sy engele aangaande ons bevel gegee. En as jy nie daai wil glo nie, fine, ek sal dit glo. Want dit staan in die woord van die Here. Gebed, ek sluit af. Gebed, kan die musiekspan vir ons vorentoe kom? Gebed, vergroot jou grondgebied en bring seën oor jou lewe. Kan ek dit net gewees sê? Gebed, vergroot jou grondgebied en bring seën op jou lewe. 1 Kronieke 4:10 sê, as u my ryklik seën en my grondgebied vermeerder, en die hand met my sal wees, en u die onheil af weer, sodat my geen smart tref nie. Ons almal ken dit was Jabes se gebed. Een van die nuwe vertalings skryf, hy sê, God het laat gebeur wat hy gevra het, die 2020 vertaling. God het laat gebeur wat hy gevra het. As jy bid, antwoord die Here.
Jabes het gebid vir God se seun. En hy het gebid dat die Here hom meer sal gee. En hy het gebid dat die Here hom sal beskerm. En God het sy gebed gehoor. Wanneer jy bid, sal God jou seën. Ek weet nie hoekom het ek dit hierso geskryf nie. Maar voor Marius hulle vir ons sê, vir ons sing, afsluit net so klein bietjie humor. Die ouma, hoeveel oumas is in die huis? Die ouma vra vir die klein seun, of vir haar klein seun, Boetie, bid jy elke aand? En hy sê, ja ouma. Die ouma vra, Boetie, bid jy elke oggend? Hy sê, nee ouma, ek is hier nie dagbang nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, moenie net bid. Moenie net bid wanneer jy God nodig het nie. Gebed is 'n leefstyl. Gebed is 'n altaar wat jy bou.